Ek is Karel Minnik, ek is die besturende direkteur van Lemken Suid-Afrika. Ons is 15de jaar hier vanjaar by Nampo en ons is baie opgewonde om die boere ons hele produkreeks aan die Lemken masjiene, muting en equalizer aan ons boere bekend te stel hierdie jaar. Ons het ook 'n paar nuwe produkte hier en een van daai produkte is die Onyx wat hier agter my staan. Dit is 'n ripper wat tot op 'n werkdiepte van 600 diep kan rip. Daar's twee modelle op hierdie stadium beskikbaar, 'n 3 meter en 'n 4 meter. Jou raamhoogte bo die grond is 90 cm. So jy het nog steeds goeie vloei van materiaal deur onder die raam al werk jy 600 diep. Jy het 'n roller agter, 'n spike roller om die klei te breek, wat 580 is. Jou balke is 84 cm uitmekaar uit. Kilowatt behoefte is baie moeilik om te sê, want dit hang af van grondtoestande, dit hang af van die tipe grond en alles wat daarmee gepaard gaan. Wat die Onyx baie uniek maak, is die feit dat dit 'n hidroliese tripaksie het. Daai hidroliese tripaksie kan gestel word tot en met 1.4 ton druk per tand. Dan word elke tand individueel ook nog met 'n breekbout beskerm. Die Onyx het verder twee verskillende tande wat jy op hom kan plaas. Jy het 'n kromtand of 'n gebuigde tand en dan het jy 'n reguit aftand. So afhangende van wat die kliënt se behoefte is, kan hy dan kies of hy die Onyx wil koop met die reguit tand of die kromtand. Ja, ek dink dit is basies in 'n neutedop vinnig oor die Onyx. Baie boere sien ons implemente as 'n een bewerking masjien. Dis nie altyd moontlik om jou grond in een bewerking te bewerk tot op die standaard wat jy dit wil hê nie. Maar wat ek wel kan sê van Lemken masjiene is dat jy skakel wel bewerkings uit. Sonder twyfel. Maak nie saak in watter omstandighede, daar word wel bewerkings uitgeskakel. En as ons vandag na die brandstofprys kyk, dan is dit van kardinale belang om jou insetkoste so laag as moontlik te hou. So die uitskakel van bewerkings is baie belangrik. Ons hoop by Nampo is dat selfs met die nat omstandighede wat hier is, boere wel ons sal kom besoek en laat hulle nuwe goed sal kan sien en nuwe toerusting, want alhoewel dit nog steeds miskien 'n Karat is of 'n Ruben is wat 'n huishoudelike naam is vandag, daar's maar altyd deurlopend verbeterings op hierdie masjiene. So dis dalk nie 'n nuwe implement nie, maar daar's altyd verbeterings op die implemente en dit is altyd lekker om vir die kliënte te wys hoe ons vooruit gaan en wat se nuwighede en verbeterings aangebring word op die masjiene. So boere is altyd welkom, al is dit nog steeds die ou naam, daar is altyd nuwe verbeterings op die masjiene.